Ons onderwerp vir die kwartaal is materie. Julle het nou al reeds 'n file oor materie. En in hierdie file het julle geleer in graad 5 dat materie is alles. Ons gaan nou 'n bietjie verder en ons gaan nou om bietjie meer wetenskaplik verduidelik met 'n definisie wat sê materie is alles wat massa besit en wat ruimte beslaan. So materie is alles om jou wat massa besit en wat ruimte beslaan. Ons moet nou vir onsself gou-gou herinner dat massa is as ek 'n voorwerp of 'n stof weeg, dan bepaal ek hierdie stof of voorwerp se massa. So ons gaan hier onsself net herinner en sê dit is as ek iets weeg, dan bepaal ek die massa. Die ruimte beslaan is die spasie of die plek wat 'n voorwerp of 'n stof inneem. So die definisie van materie is alles wat massa besit en wat ruimte beslaan. Julle het nou gehoor ek praat die hele tyd van stof. Dis wanneer ons 'n voorwerp weeg of 'n stof weeg. Dis wanneer ons die ruimte bepaal van 'n voorwerp of die stowwe. So as ons na die woord materie luister, dan klink dit vir ons soos materiaal. En materiale is 'n sinoniem of 'n ander woord vir stowwe. So materie is eintlik alle stowwe waaruit voorwerpe dan opgebou word of gemaak is. So as jy rond om jou kyk in jou kamer of in die studeerkamer en jy kyk na jou lessenaar, dan is die lessenaar die voorwerp en hierdie lessenaar is gemaak uit verskillende stowwe. My lessenaar is byvoorbeeld gemaak van hout en dan is daar skroefies in wat weer gemaak is van yster. So die stowwe wat ek nou sommer vinnig hier om my sien, is nou my lessenaar wat hout, die stowwe is hout en die skroefies is yster en dan byvoorbeeld my koukiepen is van plastiek. Dis die stowwe waarvan hierdie items gemaak is. So materie is materiale, is stowwe waarvan alles om jou gemaak is. As ons verder na in ons file gaan kyk, dan sal ons sien dat ons het reeds geleer dat al hierdie stowwe kan in een van drie fases verkeer. Hierdie fases of toestande waarin hierdie stowwe kan verkeer is dan 'n vaste stoffase of 'n vaste toestand. So ons het 'n vaste stof fase of toestand, ons het dan 'n vloeistof fase of toestand of ons het 'n gas fase of toestand. Ons gaan in die volgende videootjie bietjie kyk na vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. Ek wil net nog gou-gou aandag gee in hierdie kort videootjie aan massa en ruimte. Ons gaan hier sommer so gou vir ons geheue blokkie net
trek, en jylle kan hierdie achter in jylle boeken doen, of jylle kan het doen waar jy nou trek in jou boek. Dit maak glad nie saak nie. Hierdie is jou opsommings, en hierdie is jou geheueblokkie, so jy kan dit skryf rarig waar jy wil, en jy kan dit skryf in kleerpen ook as jy wil. So ons sê, een mens meet een grootheid of een kwantiteit. So ons meet een grootheid of een kwantiteit, en die twee wat ons nou vandag na kyk, is die grootheid massa en die grootheid volume, of dan die ruimte of spasie. As ons een grootheid wil meet, meet ons dit met een meetinstrument wat specifiek vir die grootheid gemaakt is. En hierdie meetinstrument is afgemeet in meeteenhede waarmee ons die specifieke grootheid kan meet. So ons het dan meeteenhede op hierdie meetinstrument. So as ons massa wil bepaal, wat ons reeds gesê het, ons gaan iets weeg om die massa te bepaal. So as ons die massa wil bepaal, is die meetinstrument dan 'n skaal. Hierdie skaal is nou afgemeet en gemerk in meeteenhede waarmee ons massa kan bepaal. So die meeteenhede waarmee ons die massa kan bepaal is dan milligram, gram, kilogram en dan ton. As ons nou gaan na die ruimte wat beslaan moet word, praat ons in die wetenskap en die wiskunde van, ons gaan die volume bepaal van hierdie voorwerp of stof. So, as ons byvoorbeeld een vierhoekieboksie vat, wat een reëlmatige voorwerp is, wat een mens makkelijk kan meet met een liniaal, dan gebruik ons vir hierdie reëlmatige voorwerpe een liniaal of byvoorbeeld een maatband. Hierdie lineale en maatbande is dan afgemeet in millimeters of in centimeters. So ons kan sê millimeters, of ons kan byvoorbeeld sê centimeters, of ons kan byvoorbeeld meters gebruik. As ons volume wil bepaal, en ons het byvoorbeeld nou hierdie rekenaarkie, en dit is makkelijk om te meet met de liniaal, dan gaan ons met hierdie volume die lengte maal met die breedte, maal met die hoogte. Gaan die volume dan vir ons gee van hierdie rekenaarkie. So ek gaan die lengte meet, ek gaan die breedte meet, en dan gaan ek die hoogte meet van hierdie rekenaarkie. Nou, dis tamelijk makkelijk, want ons kan dit met een liniaal of een maatband dan meet, en ons kan dit in millimeters en centimeters bepaal. Omdat ons die lengte maal met die breedte, maal met die hoogte gaan die volume bepaal, gaan ons dan nou hier sê, die volume is dan in kubieke millimeter of in kubieke centimeter. As ons onreëlmatige voorwerp of byvoorbeeld 'n vloeistof se volume wil bepaal, dan kan ons dit natuurlik nou nie doen met 'n liniaal en 'n maatband nie. Dan gebruik ons byvoorbeeld 'n maatbeker in jou kombuis wat afgemerk is in milliliters. Of jy gebruik 'n maatsilinder, soos wat ons in ons laboratorium het, en of jy kan die glasbekers, wat ons ook in ons laboratorium het, wat afgemerk is in meetene, kan ons gebruik. Sommige maatsilinders is in kubieke centimeters afgemeet, en sommige is dan in milliliters afgemeet. So ons kan volume bepaal van reëlmatige voorwerpe en onreëlmatige voorwerpe wat die mens nie so makkelijk kan meet nie,
So ons het meetinstrumente om dan die volume te bepaal, die plek, die spasie wat hierdie voorwerp gaan inneem, kan ons dan bepaal met hierdie meetinstrumente.